Aan elkeen wat inskakel by vanaand se opname, welkom ook aan julle. Vir die wat dit dalk die eerste keer is, ons is dankbaar dat julle saam met ons kyk en luister en deel is van hierdie geleentheid. Ons bid dat dit dan ook vir julle 'n kosbare geleentheid sal wees. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Vader, Seun, Heilige Gees. Vanaand, Here, kom luister ons na die hele beginsel rondom gawes. Ons bid, Here, dat U dan ook vanaand die woord vir ons weer eens sal kom oopbreek. En hierdie boodskap duidelik by elkeen van ons sal tuisbring. Ek weet nie hoe elkeen se dag was nie. Sommige van ons sukkel dalk nog om af te skakel, om die gebeure van vandag agter hulle te sit. Sommige dra dalk nog sekere emosies na aanleiding van gebeure vandag saam met hulle. Emosies wat dalk nog 'n effek het, 'n negatiewe effek het op ons fokus, op U stem vanaand. Daarom bid ek dat U Gees oor elkeen van ons sal kom. Kalmte en rustigheid in elkeen van ons sal bring. En die geraas van die dag, die geraas van die wêreld, die geraas van ons gedagtes sal kom stilmaak. Seën asseblief ons by mekaar wees. Ons dra ook hulle op wat inskakel by die opname. In U groot naam alleen. Amen. Vraag 6 in ons reeks: wat is die gawes van die Gees? Ons gaan by verskeie tekste stil staan vanaand om 'n antwoord hierop te kry. Nou die apostel Paulus skryf die volgende, ek dink is 'n goeie vertrekpunt vir vanaand se boodskap. Hy skryf die volgende vir ons in 1 Korintiërs 12 vers 1. Hy sê: wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Nou ek dink ons kan hier vir mekaar sê dat hierdie woorde aan die begin van hoofstuk 12 is nie net bedoel vir die gemeente in Korinte nie, maar indirek is hierdie einste inleidende vers ook van toepassing op elkeen van ons, selfs vandag in die jaar 2025. En daarom die vraag: wat is die gawes van die Gees? En as ek hierdie vraag vra, vriende, bedoel ek nie dat ons vanaand 'n lange lys van verskillende gawes gaan opnoem van A tot Z nie. Dis nie die gedagte van die tema nie. Die gedagte is dat ons in beginsel wil verstaan wat beteken die gawes van die Gees. Hoe moet ons die term gawes van die Gees interpreteer? En daarmee saam natuurlik outomaties sal ons ook hoor wat is die doel daarvan. Nou, as 'n mens deur die Nuwe Testament lees, maak ons vir die eerste keer met hierdie term kennis in die boek Romeine, in Paulus se brief, Romeine 1 vers 11 en 12, dan sê hy die volgende, hy sê: ek sien baie daarna uit om julle te besoek, want ek wil 'n geestelike gawe aan julle oordra om julle te versterk. Ek bedoel dat, as ek by julle is, ons deur mekaar se geloof bemoedig kan word, ek deur julle sin en julle deur myne. Ek gaan dit weer lees, want ons gaan bietjie stil staan by hierdie gedeelte vanaand. Ek sien baie uit om julle te besoek, want ek wil 'n geestelike gawe aan julle oordra om julle te versterk. Ek bedoel dat, as ek by julle is, ons deur mekaar se geloof bemoedig kan word, ek deur julle sin en julle deur myne.
Nou as ons hierdie gedeelte lees, is daar veral van my twee aspekte wat uitstaan, wat ek dink ons op moet fokus vanaand. Eerstens, lees ons dat Paulus daarna uitsien, hy sê hy sien daar uit om die gemeente te gaan besoek, om by hulle uit te kom, want sê hy wil hulle graag bedien met sy gawe. Anders gestel, hy wil hulle die voordeel van sy gawe gee, of hy wil hulle met sy gawe gaan versterk. Hy het 'n gawe, hy wil by hulle uitkom, want hy wil hulle gaan bedien met hierdie spesifieke gawe wat hy het. Dus die eerste belangrike ding wat ons in hierdie teks moet insien, is dat geestelike gawes bedoel is om ander te versterk. Geestelike gawes is daar om ander te versterk. Dit beteken nie, en ons gaan dit later nog in 'n reeks sien, dat die persoon wat die geestelike geskenk besit, wat hierdie geestelike gawe besit, nie ook vreugde en voordeel daaruit geniet nie. Dit gebeur ook. Maar terwille van vanaand se tema en terwille van hierdie teksgedeelte, is dit belangrik dat ons net vereers sal insien dat ons geestelike gawes aangewend moet word om mekaar te versterk. Nou hierdie versterking, en ons is nog steeds by die eerste punt wat ek wil uitlig in Romeine 1, hierdie versterking waaroor Paulus praat, waarna hy verwys, is nie 'n fisiese versterking nie. Dit handel oor 'n geestelike geloofsversterking. Hoor wat meld Paulus in 1 Tessalonisense 3 vers 2. Hy sê, ons het vir Timoteus, ons broer en medewerker in diens van God, wat saam met ons die evangelie van Christus verkondig, na julle toe gestuur om julle geloof te versterk en moed in te praat, sodat nie een van julle onder die vervolginge sou begin wankel nie. So vriende, om iemand dus met jou geestelike gawes te versterk, beteken dat jy hulle help, dat hulle geloof nie begin wankel nie, en hulle geloof nie begin ineenstort nie, veral in tye van swaar en seer, wanneer uitdagings oor hulle pad kom en wanneer uitdagings in hulle lewe inkom nie. Sodra ons iemand rondom ons gewaar, wat geestelik besig is om swaar te kry, wat geestelik lyk asof hulle geloof begin wankel, of het geestelik begin voel, hulle begin in mekaar stort, dan is ek en jy veronderstel om onsself af te vra, die geestelike geskenk wat die Here aan my gegee het, die geestelike gawe wat die Here aan my vertrou het, is dit nie dalk die einste geskenk, die einste gawe, die einste bydra wat daardie persoon in my omgewing nou nodig het, om geestelik versterk te word nie. Dis die eerste ding wat ons mekaar moet sê, dis 'n ding wat ons moet onthou. Nou die tweede aspek, en ek wil graag vra, sit vir ons asseblief gou weer Romeine 1 vers 11 en 12 op. Hy sê eerstens, ek sien baie daarna uit om julle te besoek, want ek wil 'n geestelike gawe aan julle oordra om julle te versterk. Dis die eerste een. Nou die tweede een. Ek bedoel dat as ek by julle is, ons deur mekaar se geloof bemoedig kan word. Ek deur julle sin en julle deur myne. Met ander woorde, die tweede aspek wat Paulus hier wil uitlig vir ons, in Romeine 1 vers 11 en 12, is dat behalwe vir die feit dat sy geestelike gawe aangewend gaan word om die gemeente geestelik te versterk, gaan hy ook sy geloof gebruik om hulle aan te moedig. So as ons dus nou hierdie twee aspekte wat Paulus hier noem in Romeine 1 verse 11 en 12 moet kombineer en ons moet probeer om 'n gevolgtrekking, 'n definisie van die gawe van die Gees te skep, dan sal dit klink soos volg. 'n geestelike gawe, en ek het dit hier op die skerm, 'n geestelike gawe is 'n uitdrukking van geloof
wat daarop gemik is om die geloof van ander te versterk. Met ander woorde, ons, my en jou geestelike gawe, vind sy oorsprong. Dit word geaktiveer vanuit ons eie geloof. Dis die dryfveer, dis die beginpunt, dis die fontein. En dit streef na die aktivering van die geloof en ander. Dis tog op die ou ene hoekom ons gawes teenoor mekaar wil gebruik. Ons wil die geloof in mekaar aanwakker. Ons wil die vuur in mekaar weer laat brand. 'n ander manier om dit te kan uitbeeld, om dit op te som, is 'n alternatiewe gevolgtrekking deur te sê, 'n geestelike gawe is die vermoë wat die Heilige Gees ons gee, dat ons geloof effektief, tussen hakies, in woord en of daad, so kan uitdruk, dat dit iemand anders se geloof kan versterk. Maar nou gaan ons 'n bietjie verder. Ons is nou besig, deur die verloop van hierdie boodskap is ons nou meer en meer besig om die legkaart te bou, om nog by 'n meer gedetailleerde opsomming, definisie van wat 'n gawe is, uit te kom, in beginsel. As ons bietjie verder blaai, in Romeine 12 vanaf vers 3 tot 8, verwys Paulus weer na die gawes wat aan elkeen van ons gegee word. Maar nou voeg hy 'n nuwe aspek by wat ek en jy nooit mag vergeet nie. Ons moet dit altyd in gedagte hou. En dit is dat geestelike gawes genadegawes is. Met ander woorde, dit is iets wat ons vanuit God se genade ontvang, en omdat dit as geskenk aan ons gegee word vanaf die Here, mag ek en jy nooit aandring daarop of daaroor roem nie. Dis nie iets wat ek en jy self kan bewerkstellig nie. Dis nie iets wat ek en jy op ons eie kan doen of laat plaasvind nie. Dis 'n genadegawe, dis 'n geskenk van die Here. Ons kan dit alleenlik doen, uitvoer, omdat ons dit van die Here afkry. Hoor wat sê hy, vanaf vers 3. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebetaal het. 1 Petrus 4 verse 10 en 11 sluit baie mooi aan en bou hierop voort, waar ons lees, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God moet elkeen, na mate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om in die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. Amen. Met ander woorde, as ons nou 'n nuwe gevolgtrekking of 'n opsomming wil maak of 'n definisie wil maak van wat is 'n geestelike gawe, en ons kombineer nou dit wat Paulus vir ons vroeër gesê het, en ons betrek nou dit wat Petrus vir ons hier sê, sou ons kan sê, wend altyd jou gawe vanuit 'n posisie van nederigheid aan, met die alleenlike doel om God te verheerlik en jou medemens geestelik te versterk. Begin vir ons al hoe mooier klink. Wat is 'n gawe en wat is die doel daarvan en hoe moet dit aangewend word? Nou, hier kom die vraag wat ek sekerlik die meeste in die bediening hoor. Dominee, hoe weet ek wat is my geestelike gawe? Dominee, wat is my geestelike gawe? Kom ons kyk wat sê 1 Korintiërs 12 vanaf vers 4. Paulus skryf, hy sê, daar's 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Daar is 'n verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dit is dieselfde God wat alles en almal tot stand bring.
Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Aan die een word deur die Gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat, aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees. Aan die een geloof deur dieselfde Gees, aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die een Gees. Aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan 'n ander die gawe om te profeteer. En aan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei. Aan nog een gee hy die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik en aan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees, wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel soos hy wil. Nou uit hierdie lys uit, vriende, is dit vir ons duidelik, daar is 'n groot variasie van geestelike gawes. Kan iemand van my sê, wat is die een van vele geestelike gawes wat ons almal met mekaar in gemeen het? Die gawe van liefde. Liefde. As ons ooit gewonder het, voor ons begin wil wonder hoe my gawe van my medemens verskil, een gawe wat ons almal met mekaar in gemeen het, is die gawe van liefde. So al is ons op hierdie stadium nog soekend van wat maak my anders, kan ons ten minste vir mekaar sê, een gawe wat ek weet ek het die gawe om lief te kan hê. Want ek dien 'n God van liefde. 'n Liefde wat 'n God wat gedien is in liefde. Maar nou kan ons onsself vra, wat is my geestelike gawe en hoe vind ek dit? En vir die van julle wat dalk nog soekend is, wat nog nie 100% weet nie, hier's 'n paar wenke van hoe julle kan gaan probeer vasstel. Wat is julle spesifieke gawe? Eerstens, Bybelstudie. Deur die woord te neem en dit te lees. Maar jy gaan nie jou gawe vind as jy dit aframmel en so gou as moontlik te gaan slaap en so gou as moontlik op te staan en so gou as moontlik aan die gang te kom met jou dag se beplanninge nie. Jy moet wandel. Jy moet toelaat, soos ek al vele kere gesê het, dat die teks jou aandag trek, woordjies, gebeure, beelde jou aandag trek, want daar's dalk net iets wat jy stadig oorlees en wat jy by vassteek, wat binne in jou vir jou laat sê, is dit nie ek hierdie nie? Is dit nie dalk my doel nie? Is dit nie dalk my taak nie? Dit kan nie gebeur deur net nou en dan die Bybel te lees nie. Dit kan ook nie gebeur deur vinnig die Bybel te lees nie. 'n Mens moet behoorlik in diepte tyd op sy sit. En dit staan nie hier nie, maar ek noem dit vir julle. Jy gaan moeilik ook jou gawe vind as jy die hele tyd net sekondêre bronne lees. Ek sê nie daar's fout met Oom Angus nie. Ek sê nie daar's fout met Joyce Meyer en al die mense wat ons lees nie. Maar jy gaan sukkel om jou gawe te vind as jy net hulle boekies lees en nie by die Bybel uitkom nie. Jy moet die primêre bron neem en self lees. Al hierdie skrywers wat gedeeltes skryf uit die Bybel en dagstukkies maak, julle moet onthou, hulle neem die Bybel soos 'n chappie en hulle kou hom. Hulle haal uit wat hulle dink belangrik is en hulle los wat hulle dink. Hulle filter hom. Hulle gee net vir jou 'n gedeelte van die woord deur. Niemand van ons hou daarvan om 'n gekoude chappie by iemand te vat en te kou nie. So moet ons ook nie maak as dit kom by die Bybel nie. Ons moet nie iemand se interpretasie gaan lees nie. Ons moet die ware Jakob vat en ons moet dit lees. Ons moet self die Here se stem hoor wat met ons praat. So sal ons moontlik makliker kan uitvind wat is ons gawe. Tweedens is gebed. Ons moet met die Here praat. Ek het al soveel keer in die spreekkamer gesien dat wanneer mense hardop bid, begin hulle al verligting ervaar. Dit gebeur nie wanneer hulle na hulle amen gesê het, dit gebeur tydens die hardop praat proses. En so moet ons ook hardop met die Here praat. Ons moet met hom kommunikeer. Ons moet vir hom vra. As my vrou by die huis kom
En ek wil weet hoe haar dag was, moet ek na haar toe stap en ek moet met haar praat en met haar vra, hoe was jou dag? Is daar iets wat pla? Daar moet kommunikasie wees met die Here, om te kan hoor, wat is sy doel met jou, wat is sy gawe? Ek het bygesit meditasie, en daarmee bedoel ek nie dat ons boeddhistiese neigings op ons moet neem, en ergens moet gaan sit op 'n klip, en snaakse sitposisies inneem, met ons bene snaaks gevou nie. Ons moet self-reflekteer. Dit wat ons lees, dit wat rondom ons gebeur, dit wat in ons lewens gebeur, ons moet heeltyd self-reflekteer, self-evalueer, en vir jouself vra, maar is die Here nie hier diep besig binne in my om met my te praat, deur middel van ervarings rondom my, goed wat mense van my sê, is hy nie besig om vir my dalk leiding te gee oor wat my doel, wat my gawe is nie. Ons moet afskakel. Volgende het ek gesê, terugvoer van geliefdes. Iemand rondom jou gebruik die Here dalk om vir jou te sê, wat is jou gawe? Ek het 'n dominee, en dit pas eintlik in by die volgende een, raad van leierfiguure. Dominee Jaco wat hier was, Dr. Jaco wat hier was. Hy was nie net my dominee toe ek 'n kind was nie, hy was ook een van my vriende. En hy het eendag vir my reguit gekyk en vir my gesê, jou gawe is jy moet 'n dominee word. Hy het my geken, ek het voor hom groot geword. Hy het my swakpunte geken, hy het my sterkpunte geken. En die Here het hom gebruik om vir my te sê, dis jou gawe. Dis waar die Here jou wil gebruik, dis wat jou uniek maak, dis wat jou anders maak. Dalk is dit ons as ouers se taak om ons kinders so te lei, want ons ken hulle die beste. Dalk is dit hoe die Here deur ons werk om hulle te help. Dalk is dit ons as mans en vrouens op se taak om ons huweliksmaats te wys wat is hulle gawes. Ons wat hulle ken, dalk werk die Here deur ons. Daarmee saam leierfigure. Dalk is dit 'n onderwyser, dalk is dit 'n skoolhoof, dalk is dit die dominee. In my geval was dit ook 'n dominee wat vir my gawe gewys het. Hierdie persone moet ons betrek en moet ons nader en vra, want die Here werk dalk deur hulle om vir ons uit te wys. Dis 'n opsie. Eksperimenteer. Raak betrokke by sekere bedieninge. En kyk of dit nie vir jou 'n gevoel binne in jou skep, 'n warmte om te skep, maar hierdie is waar ek moet wees nie. Een ding hoe ek geweet het ek 'n dominee moes word, ek het in my skooljare, hoërskooljare, nog voor ek universiteit toe is en gaan studeer het ek byvoorbeeld gegaan om jeugkampe te gaan help aanbied. En daar al het ek begin die fyn aanvoeling kry, hier is waar ek moet wees. So moet ons gaan eksperimenteer op verskillende terreine en kyk of die Here nie daar ons aanraak op 'n besondere wyse en ons laat voel, maar hier's my gawe, hier's waar ek 'n verskil kan maak. Dalk is dit diens van barmhartigheid, dalk is dit sending, dalk is dit jeug, dalk is dit omgee, dalk is dit gebed. Daar's soveel hospitaalbediening, bejaardebediening, daar's soveel opsies. Maar as ons soekend is oor wat is ons gawe, wat maak ons uniek, kom ons begin eksperimenteer, kom ons begin kyk, dalk wys die Here vir ons iets uit. Daar's verskeie toetse wat 'n mens deesdae kan doen, wat jou kan help om jou gawes te ontdek. Maar op die ou einde die belangrikste bly, dat jy 'n lewende verhouding met die Heilige Gees moet hê. Jy moet konstant geroer word, want dis al hoe jy sy stem gaan hoor. Daar moet 'n lewende, aktiewe verhouding wees met die Here. Dis al manier hoe jy sal weet, wat is jou doel, wat is jou taak. En kom ons sê jy doen al hierdie dinge en hiermee maak ek klaar. Kom ons sê jy doen al hierdie dinge en jy sukkel nog steeds. Jy sukkel nog steeds om jou gawe te vind. Het ek hier ingesit, gaan evalueer weer jou lewe. Want die kans is goed, jy's dalk besig om jou gawe al te gebruik sonder dat jy dit weet. En weet julle, nou dat ek 'n dominee is,
en natuurlik 'n dominee se werk is om voor mense met gemak te kan praat en bid en Bybel lees ensovoorts. Nou besef ek het die gawe al gehad op skool. Daai tyd het ek dit nooit geweet nie. Ek kon nie verstaan op skool hoekom was ek altyd die ou dat as ek hoor ons moet mondeling praat voor die klas, het almal gesê en ek het gesê yes. En as die dag kom wat ons mondeling moet praat, dan is my hand altyd eerste op en sê kan ek eerste gaan. Daar het ek eintlik al my gawe om gemak met voor mense te kan praat, het ek dit al begin toepas. Nou wat ek 'n dominee is, besef ek eintlik op skool het die Here al vir my onbewuslik my gawe vir my gewys. En vandag benut ek dit om die evangelie oor te dra. En daarmee probeer ek sê, jy's dalk al klaar sonder jy dit weet. Is jy besig om jou gawe toe te pas? Jy's op soek na een of ander ding daar buite, maar jy's dalk al klaar besig om 'n taak te verrig wat jou uniek en wonderlik maak in die oë van die Here. Jy's dalk al klaar op 'n besondere wyse in diens van die Here. Maar dit kom weer eens terug. Dat daar moet 'n lewende verhouding wees. En as ons soekend is, kan ons by niemand anders te gaan vra as die Heilige Gees om vir ons te wys wat ons gawe is nie. Daar's so 'n Engelse uitdrukking, ek dink ek het hom al gebruik wat sê, if all else fails, read the instruction manual. En as ons soekend is oor ons gawe, dalk moet ons die Heilige Gees nader wat ons instruksiebundel is en vir hom vra dat hy vir ons wys wat moet ons doen. Mag ons elkeen wat hier is, nie net ons gawes vind nie, maar mag ons dit in nederigheid, in dankbaarheid gebruik vanuit ons geloof om ook mekaar te versterk. Amen. Here, dankie vir vanaand se boodskap. Ek besef hier's mense voor my wat reeds bewus is wat hulle gawes is. En ek wil dankie sê dat U dit vir hulle uitgewys het. En die wat dit benut, wil ek ook dankie sê dat hulle dit toepas. Maar ek besef dat daar ook persone is, jonk en oud, wat op hierdie stadium nog vra, wat is my taak? Wat is my gawe? Sommige soek dalk nog vir 'n kort tydjie, ander soek dalk al vir 'n lang tydperk. Ek bid dat U elkeen van ons in 'n besondere bewyse sal kom aanraak, en as dit U wil is, dan ook ons gawes aan ons sal kom toon, sodat elkeen van ons medemens kan help opbou. Ek wil ook bid, Here, mag ons nooit ons gawes weerhou van ons medemens nie. Mag ons altyd bereid wees om daar te wees vir mekaar, en as ons iemand sien wat sukkel, wat swaar trek in en deur die lewe, dat ons sal uitreik na hulle, en ons gawe, dit waarmee U ons geseën het, hulle op die beste moontlike wyse sal bystaan en sal versterk. Mag ons ook nooit roem op ons eie gawes nie. Mag ons altyd besef, dit is 'n geskenk vanaf U, en aan U behoort die alleen verheerliking daar rondom. Seën ons waar ons hierna die sop en die brood gaan geniet, en behoed en bewaar ons ook asseblief deur die nag wat voorlê. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.